Ek gaan vra dat ons na die teks kyk. Ons gaan dit nou lees ook, maar miskien net vir die van ons wat meer met die oë en die ore hoor. Baie dankie, sy reg. Kom ons kyk gou na die teksgedeelte. Daar is 'n videoklip vir dit. Kom ons staan, dan lees ons die woord van die Here saam. Daar is 'n slide met die teks. Kom ons staan asseblief. Op dieselfde dag was 2 van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. En terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop. Maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hy vra hulle toe: "Wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek?" En met somber gesigte gaan hulle staan. En een van hulle met die naam Kleopas antwoord hom: "Is u dan nie die enigste vreemdeling in Jerusalem dat u nie weet van die dinge wat die afgelope dae daar gebeur het nie?" En hy vra hulle: "Watter dinge?" Hulle antwoord hom: "Die dinge in verband met Jesus van Nasaret, 'n profeet wat magtig was in woord en daad voor God en die hele volk, en die ons priesterhoofde en die lede van ons raad hom oorgelewer het om ter dood veroordeel te word en hom gekruisig het. Ons het so gehoop dat dit hy is wat Israel sou verlos. Maar boonop is dit vandag al die 3de dag vandat die dinge gebeur het, en nou het 'n paar vroue uit ons kring ons ook nog ontstel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf en kon sy liggaam nie kry nie. Hulle het kom vertel dat hulle 'n verskynsel gesien het van engele wat gesê het hy lewe, en sommige van ons mense het ook na die graf toe gegaan en dit net so gekry soos die vroue gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie." Toe sê hy vir hulle: "Wat 'n gebrek aan begrip, wat 'n traagheid van gees, glo julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge ly om in sy heerlikheid in te gaan nie?" Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. En toe hulle by die dorpie aankom waarin hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan, en hulle het egter by hom aangedring gesê: "Bly by ons, want dit is amper aand en die dag is al naby." Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. En terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, en hy vra die seën, en hy breek dit, en hy gee dit vir hulle, en toe gaan hulle oë oop, en hulle het hom herken, maar hy het uit hulle gesig uit verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar: "Het ons harte nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat het, en vir ons die skrif uitgelê het nie?" Hulle het dadelik opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. Daar kry hulle die 11 en die ander mense bymekaar, en die sê: "Die Here het regtig opgestaan en hy het aan Simon verskyn." Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het toe hy die brood gebreek het. Tot sover die woord van die Here. Dit is 'n betroubare woord wat deur die eeue vir ons bewaar is. Mag die gemeente hoor wat die Gees van die Here vir ons wil sê. Amen. Ek dink van julle ken my storie, en sonder om my storie te vertel, wil ek eintlik net een ding daaroor sê. En dis die woordjie, ek dink daar is 'n klip, maar dit maak nie saak nie, of 'n paar woordjies. Die woord wat na my toe kom is geloofstwyfel. En kinders van die Here gaan baie keer deur tye in hulle lewe, in jou huwelik, in jou werk, jou kinders. Van julle ken met die verhaal wat hier ons gegaan het. Van stoei deur die lewe en worry, en gaan die budget klop aan die einde van die maand, en daai baas wat ek weer moet gaan face vanoggend, wie my gesig hier opsit en lipstick in die traffic om weer in te klok en vanaand weer uit te klok, en by die huis te kom en myself op te saik in die kar, want ek het 'n 5-jarige wat ek nog moet entertain, ek wou mos, maar in elk geval. Nee, die dinge in die lewe waarmee ons stoei. En dit is so dat gelowiges baie keer deur geloofstwyfel gaan. En dis oukei. Dis oukei. So ek wil nie vandag oor my praat, ek wil oor ons praat. Ons verhouding met die Here. As 'n vers in die Ou Testament, dit sê: "How beautiful on the hills are the feet of those who bring the good news." Julle ken dit, nê? Hoe mooi op die heuwels is die voete van hulle wat die goeie nuus bring.
En as jy nou weet en verstaan die konteks in die Ou Testament, in die stede waar hulle gebly het, was daar mure gewees en die soldate wat wagdiens getrek het, moes daar gestaan het. Hulle het obviously nie brille gedra soos ek nie, want ek sou nie die kat gemaak het nie, net tot die ander kant Marius. So ek sou gelukkig daai vry gespring het. Maar as jy nou 'n jong man is en jy kan nog mooi sien, jy 20/20 vision, dan trek jy wagdiens. En dan wat gebeur is, as daar nuus kom van 'n veldslag of van waar ook al, hierdie ouens was so geoefen, hulle het die ribbokke raak gesien op die heuwels, die van julle wat al ribbokke gaan probeer skiet het in die veld. Dit is nie so maklik om raak te sien. Hulle sien wat aangaan. En as daar goeie nuus van die veldslag afkom, ons het gewen, lyk die man wat die boodskap bring, sy hart loop anders. Yay! Verstaan julle? How beautiful on the hills are the feet of those who bring the good news. Maar as dit slegte nuus is, hoe dink julle lyk daai voete? Hoe dink julle lyk dit? Aan tatters, ons het verloor. Die slegte nuus. Die wagte op die mure kon gesien het en kon die lyfstaal herken. Is dit 'n mooi loop? Is dit 'n moeilike loop? Jy sien, baie keer lyk ons lewens so. Party daar kom jy in, ons het lekker geprys en worship en jy loop op wolke, môreoggend as jy die baas weer met vuis, dan is dit so. Maar mense werk vir jou ook, lyk hulle so as hulle aankom. Nee. Maar is moeilik môreoggend. Baie keer lyk gelowiges se lewe so. Is dit bietjie heavy? Is dit bietjie swaar? Die dinge druk. Maar ek wil tog vir jou sê, ons is 'n goeie geselskap. Martin Luther praat van getrooste twyfel. Getrooste twyfel. Want ons twyfel nie sonder hoop nie, en jou bietjie geloof is genoeg. Soos 'n Petrus, baie mense dink die Here het hom daar geskoon en uitgeskel. Nee. Ek dink die Here het vir hom gesê, Petrus, dis okay. Toe hy getwyfel het en weggesink het, hier is my hand. Dis okay. My geloof is genoeg. Al skiet joune en myne tekort. Geloofstwyfel. Waarmee jy ook al deel in die lewe. En ons is in goeie geselskap. As ons kyk na vandag se teks, ons sien van sy disippels, hy het meer as 12 gehad, ander het hom ook gevolg. Ons sien op hierdie pad vandag, is daar disippels van die Here, wie se voete swaar trek. Hulle is so mismoedig en so hartseer, hulle ken nie die Here, van die Here langs hulle nie. En hierdie 12 kilometer tussen Jerusalem en Emmaus, wie van julle was al in Israel, wie die voorreg gehad, dis 'n heuwellandskap, en die koppies. En dis op en af, en jy beweeg 12 kilometer, dan af hoe stadig jy stap, uur en 'n half, miskien soos hulle gestap het, mismoedig, na die Pasga, was dit dalk 'n 2 ure stappie, wie weet. En ons sien hoe grope en moan hulle, geloofstwyfel. Hulle is hartseer, hulle Here is weg. Die een wat sou kom, wat die Romeinse ryk omver sou gooi, want sien, hulle het nog nie die begrip gehad van die Messias nie. Dis eers in hindsight, as die apostels vir ons die briewe kom skryf en dit vir ons oopbreek, en ons wat 2000 jaar later terugkyk, kan ons sien wat die kruis beteken. Palm Sondag, 'n week terug, as die koning van konings op 'n donkie inry, en die klere word voor hom neergegooi, stukkie vir stukkie. Ons werk deur die boek van Markus, vanaf die eerste versie sê Markus is die vooropstelling as volg. Hierdie is die evangelie, die goeie nuus aangaande Jesus Christus, die seun van God. En dan doen Markus moeite om te wys hoe Jesus die Ou Testament vervul weer en weer. Die een wat blindes laat sien, wat lammes laat loop, wat dowes laat hoor, die een wat Jairus se dogtertjie uit die dood uitbring, wat demone laat hardloop. Wat het ons met dit te doen, seun van die Allerhoogste? Die besetene van Gadara, die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, en so gaan dit aan, die 5 broodjies en visse, en dan weer later doen hy dit weer, en nog steeds herken hulle hom nie. En dan kom die draaipunt bo by die berg Hermon, waar die water ontspring van die Jordaanrivier. Wie sê die mense, is ek, Elia, Jeremia, het allemaal wat sê evangelie jy lees. En wie sê julle, is ek? En Petrus vol braware, is die Christus, die seun van die lewende God. Vlees en bloed het dit nie aan jou openbaar nie. Maar die
Vader wat in die hemel is, my Vader wat in die hemel is. As jy vandag hier sit en jy het 'n godsbesef op die Here lewe in jou hart, is dit nie die prediking van mense nie. Dis nie liedjies. Dis nie jy wat so oulik is nie. Dis die Gees van God wat jou gees wederbaar en vir jou daai openbaring kan gee. Maar nietemin gaan ons deur geloofstwyfel. En ons sien hoe stap die Emmausgangers. Mismoedig, hulle het al hierdie goed gehoor, beleef, Jesus doen goed. Maar hy's weg, want hulle prentjie en hulle teologie van 'n Messias was nooit een wat sou ly en wat sou sterf nie. Daar's 1 of 2 rabbies wat daaroor skryf, bietjie voor Christus se tyd. Maar hulle het nie verstaan wat die lydende Messias moet kom doen nie. En ons het nie tyd om vandag daarin in te gaan nie, maar gister dan vervul hy die Pasga. Want as hy die laaste avondmaal instel, dan sê hy 'n nuwe verbond en hy breek die sederritueel en hy verander daai glas, daai heildronk en hy sê dis my bloed en hy sê hierdie broodjies wat ons hier eet en hulle sing liedjies en hulle doen allerlei goed om daai tafel bitte herbs, allerlei goeders. En dan verander die tradisie in 'n oomblik, maar hulle verstaan dit nog nie. Hy stel dit in en die volgende dag vervul hy dit met sy bloed. Hy is die Pasgalam. Daarom sê Johannes, daar is die lam van God. Who takes away the sin of the world. En hy vervul nie net die Pasga gister nie. Hy vervul ook die dag van versoening, die Yom Kippur, die groot versoeningsdag. As een bok geslag word en sy bloed word aangebied deur die hoëpriester voor die Shekinah glory tussen die engele daar op die versoendeksel. Eens vir almal is hy die hoëpriester wat die bloed gee vir die Vader. Hy is ook die offer, hy is ook die paaslam, maar dan ook in die buitewyke, die bloed word gesit op die sonnebok wat in die veld ingejaag word. Jesus word gekruisig buite die heilige stad Sion, Jerusalem. Hy kom vervul al daai goed. Maar hulle wat hier stap op die dag van sy opstanding verstaan dit nog nie. Hulle het geloofstwyfel. Hulle weet nie wat hier aangaan nie. Jesus het gesterf, hy's weg. Soos ek en jy wat trauma beweeg as iemand sterf, nou dat jou lewe uitgeruk word in 'n oomblik. Daar's niks om aan vas te hou nie. Hy's weg. Voete sleep. En as Jesus geduldig soos hy maar met my en jou is, langs hulle kom stap, herken hulle hom nie. En hy vra, waaroor praat julle so ernstig? Hulle is so in hulle self ingeklim met hulle eie ou probleempies. En hulle eie ou dinge, dat hulle hom nie herken nie. En Jesus laat hulle maar moan en grip. Hy laat hulle maar so 'n bietjie gaan. Ons is so ongeduldig met mense. Jesus kom wys vir ons hoe geduldig is hy met mense, met hulle stikkend en hulle seer en hulle rou, nê. En dan op 'n stadium dan sê hulle vir hom, weet jy nie wat hier gebeur het? Is jy die enigste een wat nie weet wat gebeur het in Jerusalem in die laaste paar dae oor die Pasga nie? Jesus antwoord hulle nie. Hy kon as hy wou. Wat is die onderliggende vraag? Miskien vra hulle vir hom, verstaan jy nie? Waar was jy hier gewees tydens die Pasga, dat jy nie weet wat hier gebeur het nie? Jesus antwoord nie. Maar as hy sou kon antwoord, wat sou hy gesê het? Kom ek vertel vir julle. Donderdag aand het ons die Pasgamaal gevier. Ja, ek kon nie wag om dit vir Oula saam met my disippels te vier nie. Daai aand word ek oorval toe ek uit die tuin van Getsemane kom. Ek het bloed gesweet. Ek het my Vader gesmeek, kan hierdie die beker van my Vader se toorn my nie verbygaan nie. Maar nogtans U wil. 3 maal. Ons is later deur die Kidron vallei en daar kom die soldate en een van my mense wat hier naaste aan my was, kom kus my, verloon my en ek word rondgeruk deur soldate van Annas na Kajafas, van Pontius na Herodes en terug na Pilatus. Ek word 3 maal onskuldig gevind, maar steeds as die mense gevra word, moet ek vir Barabbas vir julle gee of Jesus vir julle gee, dan skree hulle stalroe, dieselfde ouens wat geskree het op Palm Sondag. Hosanna, Hosanna, skree kruisig hom. Die soldate pluk my rond, hulle slaan my, hulle druk 'n doringkroon op my kop, hulle spoeg op my, hulle sit 'n purper kleed om my, maak my koning van die Jode. Hulle gesel my
met stukkies ysmetaal en bene ruk hulle my lyf oop. Ek kon amper nie daai balk dra nie. 'n Man langs die pad het hierdie balk vir my gedra. Hulle slaan spykers in my hande en my voete en plant my in die grond en daar hang ek van 9 uur tot 3 uur. Donker geraak. Op 'n stadium het ek my asem uitgeblaas. Dit is volbring. Hy kon dit alles vir hulle vertel. Maar hy het nie. Hy laat hulle maar nog aanmoun en groep. Hy is die enigste ou wat geweet het wat eintlik plaasgevind het. En dan op 'n stadium dan roep hy halt as te ware. As hy vir hulle sê en is asof hy sê in hierdie verhaal gaan kyk weer na die teks, dit is nou genoeg. Die woordjie in Grieks sê iets van dink julle nie aan Newton, gaan kyk na die woord. Dink julle nie? Is julle traag van begrip? Verstaan julle nie? Is julle dom? Nie onnoosel nie, dom. Julle die mense lag, julle weet wat die verskil is. Dink julle nie? En dan wat doen hy? Dis wat Jesus altyd doen. Hy gaan altyd terug na die skrif. As die duiwel hom versoek in die woestyn, daar staan geskrywe. Daar staan geskrywe. Daar staan geskrywe. En wat doen ek en jy? Ons kom met ons mooi versies en ons liedjies en die Here sê dit en daai, maar Christus, wat doen hy? Hy gee vir ons die patroon hierso. Gaan lees hoofstuk 24 en die perikoop wat hierna kom, as hy weer met sy disippels, as hy hulle visse en broodjies vir oulas gee. En Petrus amper geredeem word as te ware. Jy my werklik lief. Wat sê die Here? Hy vat vir hulle na die skrif toe en hy wys vir hulle hoe die Christus al die skrif moes vervul het. Hy sê, hy begin daar en later dan sien jy in die perikoop verder, die profete. Julle weet tog wat se boeke is, profetiese boeke. Die psalms en die boeke van Moses. Ja, as jy sê Moses 1, 2 en 3, daar is actually die Jode glo. Moses 1 is Genesis, né? So gaan dit aan. Daar's 5 boeke van Moses. Die boeke van Moses. En wat doen hy? Hy breek vir hierdie skrif, hoe die Christus al hierdie dinge moes vervul het. Wat sou hy vir hulle vertel het? Ons het nie tyd om in alles in te gaan nie. Heel moontlik begin by Genesis 3 vers 15, die proto-evangelie. Daar sal onmin wees tussen die saad van die slang en die saad van die vrou. Julle ken daai gedeelte, né? Miskien het hy iets gesê van die covenant, die ooreenkoms, die verbond met Noag. Wys hoe die Christus dit vervul. Miskien iets van die verbond met Abraham. Deur jou sal alle nasies geseën word. Genesis 12, net dit word herhaal aan die vaders deur die eeue. En Christus word dit vervul. Miskien het hy vir hulle vertel, onthou julle vir Abraham, wat sy seun, sy enigste seun, moes gaan offer het op berg Moria. En wat die slim mense vir ons sê, dis ook daar in die omgewing van Jerusalem, waar Jesus gekruisig en geoffer is. Miskien het hy vir iets daarvan gesê. Miskien het hy hulle gevat na 'n versie in Micha in Bethlehem sal hy gebore word. Miskien het hy in die psalms met hulle gesels. 22, 34, 18, 14, gaan kyk maar die vervulling. Miskien het hy gepraat het Jesaja 53 van my gunsteling ooggetuie. Hy was verag en deur die mense verlaat. Honderde jare voor Christus word dit geskryf. 'n Man van smarte en bekend met krankheid. Ja, soos een vir wie 'n mens sy gelaat verberg. Hy was verag. En ons het hom nie geag en stikkend geslaan, onherkenbaar, want al die straf van alle eeue vir alle mense het in daai donker uur op Christus neergedaal, want God, die heilige God, regverdig, kan nie kyk op die sonde nie. En dit is as te ware of God die ligte afgesit het in daai paar ure voor hy gesterf het. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem en ons smarte, die het hy gedra, ja, vir jou en vir my, kind van die Here, maar ons het hom gehou vir een wat geplaag is, deur God geslaan en verdruk is. Gaan lees weer die kruisverhaal, hoe hulle hom gespot het. Wie is jy langs die kruis? Die soldate wat hom spoeg en bespot. Is jy daai Fariseërs en Sadduseërs wat sê, ag, bring jouself af, jy kan ander mense bring, red jouself van die kruis af. Sê dalk die hoofman oor 100 wat uiteindelik besef waarlik, hy is die seun van God. Wie is jy? Maar
Hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom en deur sy wonde het daar vir ons genees. Gaan lees Jesaja 53, het begin al aan die einde van 52. Miskien het hy hulle gevat na die laaste boek, in die laaste hoofstuk van die Ou Testament, Maleagi. Maak reg uit die pad vir die een wat sou kom. Regdeur van die boek van Genesis tot Maleagi. Hierdie was die teologie klas, die preek van preke. Die leermeester van leermeesters loop saam met hierdie gelowiges wat twyfel. En hy breek vir hulle die skrif op 'n ander manier. Dit is hoe ons mense terugkry by die Here, om die goue drade deur te trek van die Ou Testament. Ek ontmoet soveel teoloë wat sê, vergeet die Ou Testament. The old is in the new revealed. The new is in the old concealed. Dit kan nie sonder dit. Dit kan nie sonder dit nie. En dis wat hier gebeur, hy stap met hulle. En hy breek vir hulle die skrif oop. Maar hulle klik nog nie. Is ons nie ongeduldig met mense nie? Derek het vanoggend hier gestaan, hy het die hele skrif omtrent van Genesis tot Openbaring het hy vertel, en as ek ongeduldig met daai man, want hy het nou nog nie die Here aangeneem nie, die Here werk op sy tyd. Hierdie Emmausgangers het Christus geken, hy breek die woord maar steeds, sien hulle nie. Hulle kom by Emmaus aan, 12 kilometer gestap, en hulle sê dit het aand geword. Baie interessant, Jesus maak of hy verder gaan, daar staan, hy maak asof hy verder gaan. Hulle sê nee, jy moet vanaand by ons kom vertoef. Iets gebeur daai aand. Die gasheer se stoel word eintlik geruil. Die gas word die gasheer. Ons sien Jesus bid, hy stel die nagmaal, die pasga, die gebed in. En iets gebeur in daai oomblik, dat hulle vir mekaar sê, hulle herken hom. Was dit dalk sy hande, ons weet nie, ons kan net bespiegel, toe hy sy hande uitgesteek het. Het hy dalk iets gesê, wat hy die aand gesê het, voordat hy gesterf het, waar die disippels gepraat, hy het gesê dis sy bloed, hy het gesê dis sy liggaam, miskien het hy, ons weet nie, ons bespiegel net, iets gebeur, aan daai tafel, toe hy die brood vir hulle breek. En die gees van die Here, nie die prediking van 'n rukkie terug nie, nie is die Here, van die Here wat vir hulle die woord breek, het op daai oomblik deurgekom nie, maar die gees van die Here openbaar het vir hulle, en Jesus is weg. Hulle kyk vir mekaar, stom. Het ons harte nie warm geword, toe hy die woord vir ons gebreek het op die pad nie? Dit is wat gebeur het. Dis die woord van God, wat deur gebreek het, illuminated by the Spirit of God. Niks en niemand anders te nie. Nie 'n mensekind nie. Nie vlees en bloed nie. En hulle spring op. Hierdie 12 kilometer wat hulle sleepvoet in hulle geloofstwyfel gestap het, spring hulle op. En hulle hardloop terug Jerusalem toe. Dis donker. Hulle het nie Eskom gehad nie, maar hulle het ook nie krag gehad nie. Dit was heel moontlik donker. Met 'n ou fakkellampie is hulle terug. Hulle voete lyk anderste. How beautiful on the hills are the feet of those who bring the good news. Dis nie meer sleepvoet nie. Ek neem aan, daai uur en 'n half, 2 ure was 'n vinnige. Kyk hulle voete. Hulle kan nie wag nie. Waar val ons gee nie om nie. Ons het nuus. Hierdie brandertjie, hierdie vuur is aan die brand gesteek. Weet julle wat beteken Emmaus? Warm waterbron, het jy dit geweet? Geyser. Die vuur is aangesteek in hulle binneste, en hulle kan nie anders nie. En as hulle kom by die ander disippels, wat hulle vanoggend ook gelos het, wat in sak en as daar gesit het, as hulle by hulle kom en sê hulle, die Here het opgestaan, hierdie 2 disippeltjies hier, maar ons gaan, kry nie eens kans om te praat nie, want die ander kan nie ophou nie, die opgestane Here het aan ons verskyn. Wonderlik. En as hulle aangeraak word, kan hulle nie stil bly nie, hulle val oor hulle voete, soos wat hulle gehardloop het, val hulle oor hulle woorde, as hulle by mekaar kom, en getuig van die lewende God, en wat hy gedoen het. En dan weet ons wat nou volg, is 40 dae, want sy opstanding val saam met die eerste vrug, Bikurim, the waving of the omer, wat dan aangaan vir 50 dae, maar vir 40 dae,
want hulle verstaan nog nie wat gebeur nie. Hulle is damstrak. En dan spandeer die Here nog 40 dae, en 40 is 'n beduidende woord. Jy moet mooi luister in die Bybel as ons praat van 40 dae en nagte. Hoeveel keer in die Bybel is daar nie iets daarmee doen in Jesus 40 dae in die woestyn, ensovoorts. 40 het te maak met afsondering en om te leer, en dat die Here jou amper, wil ek sê, reboot. Vir 40 dae beweeg hy en hy verskyn, soos hulle vir ons skryf, aan meer as 500 op een slag, en dit word so genoem vir ons in die Nuwe Testament, aan wie hy verskyn, want wat moet hy nou doen? Dit wat hy begin het daar aan die einde van Lukas, om vir hulle die skrif te breek, hoe die Messias, julle verstaan die Messias verkeerd, dit moes altyd 'n lydende Messias gewees het, die een wat sou sterf, die pasgalam, die een wat uit mekaar uit moes ruk, die bloed wat aan die kusyne moet wees, sodat ons verbygegaan kan word. Was nog altyd dit gewees, en vir 40 dae spandeer hy tyd met hulle, en jy kan nie onveranderd wees as die Here jou aanraak nie. Jy kan nie onveranderd weggaan nie. Want dieselfde disippels wat in die nag van nagte, die nag van smarte, hom verlaat het in Getsemane, en het mekaar het gespat het en weggehol het. Dieselfde Petrus wat gesê het, ek ken hom nie, 3 keer, en die laaste keer swetsend vloekwoorde gebruik, staan daar in die Grieks baie duidelik. Verkeer vloek ons nie langs 'n braaivleisvuur nie. Verloon ons die Here op 'n manier nie. Maar dit is oukei. Dit is nie oukei nie. Dit is nie oukei nie. En wat dan? Onveranderd kan jy nie bly nie. Petrus draai om, en met Pinkster preek hy die preek van alle preke, en mense draai om. Op een na word al die disippels gemartel, want hulle besef nou om die kruis op te neem, beteken nie maar net om 'n lofliedjie te sing nie. My voete moet anders lyk ten spyte van my geloofstwyfel. Die Here moet op my lippe wees. Derrick, hoe gaan dit? Ag man, jy weet, ek sukkel nou weer met kinders. Nee, die Here lewe. Die Here lewe. Maak nie saak wat se omstandighede jy jouself in bevind nie. Hy lewe. As ons dit dan nie kan sê nie, hoe moet die wêreld dit ervaar? Jy's nie gered vir jou gemak nie. En as mense vir jou sê karre en finansies, dank die Here as jy dit het. Jy's nie geseën as gevolg van daai goed nie. Jy's geseën omdat jou siel uit die vuur uit gered is. Dis hoekom ons gebless is. En ons lewens moet anders lyk. Op jou lippe, put on a garment of praise for a spirit of heaviness. Jy kan nie onveranderd bly as die Here jou aanraak nie. Jou voete moet anders lyk. Daar's 'n ou wat die Here nie geken het nie. Nietzsche. Ander ouens ook wat goed geskryf het oor God wat dood is. Nietzsche vertel 'n storie. Kan jy dink dat Nietzsche bruikbaar is in 'n preek? Hy vertel 'n storie van 'n maalman wat in 'n dorpie gebly het. En tipies soos hierdie ou dorpies in Europa, Stellenbosch en klein dorpies, het jy nog 'n braak of 'n stuk veld in die middel van die dorp, die markplein waar almal bymekaar kom. Die manne het seker vir die dag gesit en wyn drink, want ek hoor in die ou tyd het die vrouens gewerk en die manne het niks gedoen nie. Maar in elk geval, hulle sit in kuier daar seker by die fonteintjie en hulle vertel, hier kom die malman ingehardloop. Waar's God? Waar's God? Waar's God? Waar's God? Hier tussen die manne, nou kan jy nou jouself dink. Spele wegkruip hierdie. Het jy hom verloor? Wag, miskien is hy in my sak. Nee, hy is hier nie. So spot hulle hom. Maar hy gaan aan, waar's God? Waar's die village idiot? Waar's God? Waar's God? En die storie vertel, hy kom die dag iewers ook in 'n kerk ingestorm. Kan jy jouself verbeel, iemand kom hier agter en gehardloop, een van julle manne sal hom seker probeer duik en hy uitjaag. Waar's God? Waar's God? Waar's God? Kom ek sê vir julle, waar's hy? Julle het hom doodgemaak. Want wat is hierdie kerk anders as 'n kerkhof en grafstene? Wat probeer hy vir ons sê? Gelowiges se lewe lyk baie keer so. Baie keer so. Dit moet so lyk. Verstaan julle? Ten spyte van en te midde van, amper val ek. Dit is oukei om oor die voete te val. Dit is oukei om deur geloofstwyfel te gaan. Maar as jy tyd met die Here spandeer, as jou
beker oorloop, kan jy nie anders om dit uit te lewe nie. Dit borrel. Ek probeer hou by die tema, maar kan nie. Daar's te veel goed wat ek vir julle wil sê. Mag die Here ook so, wil ek amper sê, possession van jou vat deur sy Gees. Dat sy woord 'n brandende vuur elke dag in jou sal aansteek. Daai geyser van warm water uit jou sal uitstroom en lewe sal bring. Kom drink, dis verniet. Hoekom drink julle van dit wat vir julle geld kos? Hy is die lewende water. Hy is die woord wat lewe bring. En as hy ons terugvat na die woord toe keer op keer met Satan, daar staan geskrywe, as hy vir sy disippels die woord oopbreek in die Ou Testament, wie is ek en jy? Om dit op enige ander manier te doen, deur smoke and lights of wat ook al. Dis laat die skrif praat. Mag die Here vir jou krag gee. Mag hy deur sy woord en sy Gees vir jou aanraak. Mag jy nie onveranderd hier uitstap nie. Mag jou voete mooi op die heuwels wees, in die kafees waar jy gaan koffie drink, by die werkplek waar jy jouself opsleep, in die middag as jy die kar uitklim, om jou kinders tegemoet te gaan. Die Here lewe. Amen. Here Jesus, wat is 'n mens dat jy aan ons dink? Jy wat die hemelse woning verlaat het, jouself tot niks gemaak het. Om onder mense te kom woon, te kom tabernakel. God met ons, Immanuel. Maar hoe hartseer dit ook al mag klink en moes gewees het vir hulle wat jy gesien, sterf het. En uiteindelik opgevaar het, hoe hartseer dit moet wees om agter te bly. Treur ons nie soos die ander nie. Lewe ons met verwagting, dood, waar is jou angel? Ons leef in oorwinning. Want ons lewe nie net vir hier en die nou nie. Vir ewig en vir altyd. Dankie vir die liefde, vir die vertroosting, kom steek die vuur aan in ons, o Here. Ek wil graag die seën uitspreek. En as die mense tempel toe gekom het, om te kom offer by die feeste, of dit nou Pasga is, dan loop hulle nie voor die priester hulle seën nie. Daarom kry ons die priesterlike seën, en as jy bietjie dieper gaan grawe, dan lyk dit of daar 3 elemente is. Die Vader wat seën, en dit praat ietsie van genade, en dit praat ietsie van vrede. En dan sê die Here vir Moses, so met Aaron en die priesters, my volk seën. Daar staan eintlik my naam plaas op my volk. En as die seën oor julle uitgespreek word die naam van die Here oor jou uitgeroep. Dis nie net Christen nie. Dit verteenwoordig die karakter van die Here, die een wat seën, Baruch, en beskerm, Shamar, to hedge around like thorns, soos in die veld 'n makeshift kraal om skape te beskerm. Hy seën en beskerm, dit sê iets van God die Vader, wat jou toelaat om die aarde te werk en te bewoon. Hy sal sy aangesig oor jou laat skyn. Hy kyk nog in jou oë nie. Jy word toegelaat in sy teenwoordigheid. Want ons het 'n hoëpriester, sê Hebreërs, wat konstant voor die Vader is. Daarom kan ons deur die genade van Jesus wat hy vir ons bewerk het, kan jy in verhouding met die Here staan. Maak nie saak wat jy aangejaag het nie, want God is getrou en regverdig en vergewe ons en reinig ons van alle ongeregtigheid en hy sal sy aangesig na jou toe draai. As jy met iemand beklei het, kan jy hom nie in die oë kyk nie. Maar jy weet as dit reg is, as jy 'n koffie drink en jy kan 'n persoon weer in die oë kyk, wat doen die Here? Hy gee vir jou die vrede wat alleen deur die Gees kom, wat alle verstand te bowe gaan en hy bevestig vir jou, jy is my kind, beseël deur die Gees. Soos hierdie herders en iemand jou seën, is dit nie maar net 'n seën nie. Die Here se naam word oor jou uitgeroep en jy moet dit gaan lewe en dis wat hulle dan doen. Hulle stap daar weg, gaan na hulle landerye in Israel, waar hulle ook al bly, met die wete die Here is met my. Hy is genadig, hy stap saam met my tot ons weer die geleentheid het om by mekaar te kom. Die liturgie na die liturgie. So daarom, steek jou hande uit.
Die Here, die skepper van die heelal, hy wat alles deur sy magswoord in stand hou. Hy sal jou seën en jou beskerm. Hy sal sy aangesig oor jou laat skyn. Jou genade betoon, jy kan in sy teenwoordigheid kom, in verhouding met hom staan, maak nie saak wat jy gedoen het nie, want daar is vergifnis en genade bewerkstellig deur Jesus Christus se bloed, wat eens vir almal gevloei het. En as hy sy aangesig na jou toe draai, vir vrede gee, wat alle verstand te bowe gaan, deur sy gees wat in jou woon en jou beseël as sy kind. Shalom, fullness, completeness, joy, good health, prosperity. Dis hy wat met julle sal wees. Amen.